Ons Bybel is baie besonders, dis baie interessant en daar's baie goed van die Bybel wat ons nie altyd van bewus is nie, omdat as ek my Bybel optel, dan tel ek of 'n selfoon op of ek tel 'n boek op. Die Bybel soos wat ons hom het en die Bybel soos wat hy, kom ons sê 2000 jaar gelede was, is tog 'n klein bietjie anders, bloot net as gevolg van die formaat. As ek die Nuwe Testament oopmaak, die eerste 4 boeke wat ek het is 4 evangelies. Dit lyk so amper asof dit nou die begin van die Bybel is, terwyl dit nie regtig die geval is nie. Ek wil hê ons moet 'n bietjie kyk na die 4 evangelies. Ek gaan van al 4 die eerste vers of verse en die laaste vers of verse lees. Net om te begin, net om ons te oriënteer, wil ek graag die begin van die Lukas evangelie lees. Lukas 1 van vers 1 tot 4. Lukas skryf: Baie mense het reeds hulle hand daaraan gewag om 'n verhaal saam te stel oor dit wat onder ons tot vervulling gekom het, soos die mense wat van die begin af ooggetuies en dienaars van die woord was, dit aan ons oorgelewer het. Daarom, geagte Theophilus, het ook ek dit goed gedink om alles stap vir stap van vooraf noukeurig te ondersoek en dit in volgorde vir u neer te skryf, sodat u verseker kan weet dat die onderrig wat u oor hierdie gebeure ontvang het, betroubaar is. Uit die aard van die saak weet ons nie presies wie het die evangelies geskryf nie. Deur die eeue het Lukas bekend gestaan as Lukas, so kom ons sê nou maar Lukas het dit geskryf. Hy sê vir ons aan wie hy skryf, 'n persoon met die naam Theophilus. Theophilus beteken God het lief. God is liefde. Dit kan 'n spesifieke persoon wees, of hy kon dit net geskryf het aan dienaars van die Here, mense wat die Here lief het. Wat hy sê is, daar het nou al baie stories rondgegaan oor dit wat ons van weet, met ander woorde die gebeure van Jesus, en hy het besluit om alles noukeurig na te vors en vir hom dit neer te skryf sodat hy kan weet dat dit wat hy geleer het betroubaar is. Hiermee sê Lukas vir ons dat hy 'n tipiese oudtydse biografie gaan skryf. As mense vandag 'n biografie skryf, dan is die belangrikste ding wat hulle wil doen is om al die feite reg te kry. Destyds het dit nie so seer gegaan oor die feite nie, maar dit wat jy skryf, watter impak het dit op jou lewe. En daarom, Lukas het inderdaad soos die ander 3 evangelies met 'n spesifieke doel sy evangelie geskryf. Hy wou vir die mense van iets oortuig. Die heel interessantste ding wat ek relatief onlangs ontdek het, is dat die evangelies baie laat geskryf is. Dit was vir my eers soos 'n skok, maar as jy mooi daaroor nadink, almal het mos nou geweet wat het Jesus gedoen, wat het gebeur met Jesus, sy kruisiging, al hierdie dinge. Die eerste deel van die Nuwe Testament is inderdaad briewe wat Paulus geskryf het. Al Paulus se briewe het hy geskryf en hy het sy kennis gebaseer op dit wat hy gehoor het van Jesus. Hy was natuurlik nie self 'n ooggetuie van alles wat Jesus gedoen het nie, maar hy het verlang gaan leer by die apostels, geluister na wat hulle alles vertel het en hy het briewe geskryf. So toe Paulus sy briewe geskryf het en die mense vir wie hy die briewe geskryf het, kon nie gaan lees oor die vermeerdering van die brood, of oor Jesus se geboorte, of detail oor die kruisiging nie, want dit was net nie neergeskryf nie. Almal het hierdie dinge geweet en ja, hulle het aangegaan om te bou op dit wat ons van Jesus weet. Hoekom het Paulus sy briewe geskryf? Al die dokumente van die Nuwe Testament is eintlik geskryf aan spesifieke mense wat probleme het. Hulle moet in hulle situasie hulle probleme die hoof bied. In Korinthe was daar 'n klompie vrae, hulle skryf vir Paulus en hy skryf vir hulle 'n brief. Paulus het gehoor van probleme in Rome, hy skryf vir hulle 'n brief. So Paulus se manier van om probleme te hanteer was, skryf vir hulle 'n brief en leer vir hulle wat om te doen. So omtrent in die jaar 60-70 na Christus, in die tyd toe keiser Nero Christene begin vervolg het, was dit regtig vir die Christene baie moeilik. Hulle het gewonder, moet hulle nog aangaan met hulle geloof? En toe 'n persoon wat ons Markus noem, besluit, hy wil die mense aanmoedig, maar ek dink Markus dink so bietjie soos wat ek van hou mense moet dink. Hy het besluit, hy gaan nie vir hulle preek, hy gaan vir hulle vertel. Hy gaan vir hulle vertel wat Jesus gedoen het, sodat hulle daardeur moed kan skep. Hulle leef in moeilike omstandighede, in 'n tyd toe die Romeinse ryk dit vir hulle baie moeilik gemaak het om gelowiges te wees.
Markus begin dan sy evangelie deur te skryf. Ons lees Markus 1 vers 1. Die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. In hierdie woorde lê 'n magdom opgesluit. Hy begin soos wat Genesis begin, by die begin. Dan sluit hy aan by iets wat die mense in Rome baie goed geken het, die evangelie. Die evangelie is gewoonlik soos, ek wil nou amper sê soos wat ons die staatsrede of die begrotingsrede verwag. Die evangelie was gewoonlik wanneer die keiser iets goeds afgekondig het. Maar nou sê hy gaan nie 'n goeie boodskap, die woord evangelie is 2 woorde wat beteken goeie boodskap. Hy gaan nie die goeie boodskap van die keiser bring nie, maar die goeie boodskap van Jesus. Wie is Jesus? Hy is die lankverwagte Messias. En hy is die Seun van God. Mense het destyds gedink, 'n keiser is 'n seun van God. Markus kom sê vir hulle, die Messias wat julle verwag het, Jesus van wie julle weet, hy is die Seun van God. So op 'n, amper wil ek sê, militante manier, skryf hy vir hierdie mense, en hy vertel vir hulle wat Jesus alles deurgemaak het, die swaarkry van Jesus, hoe sy disippels gesukkel het om te verstaan wat hy vir hulle sê. Hulle het nie verstaan dat hy moes sterf nie. Uiteindelik sy inhegtenisneming, verhoor, kruisiging, begrafnis, maar ook die opstanding. En toe Jesus opgestaan het, was alles toe nou eensklaps reg? Nee. Ja en nee. Alles was reg. Maar dit het nie die mense se onmiddellike gevare weggevat nie. Kyk net hoe eindig Markus sy evangelie. Hy vertel van Jesus se opstanding, dan skryf hy van die vrouens wat gesien het dat Jesus se graf leeg was, Markus 16 vers 8, hulle het uitgegaan en van die graf af weggehardloop, want bewing en verbuistering het hulle beetgepak, en hulle het vir niemand iets gesê nie, want hulle was bang. Hierdie mense wat bang was. Markus het vir die mense in Rome gesê, ek weet julle is bang. Die mense wat die evangelie van Jesus uitgedra het, die goeie nuus van sy opstanding, hulle was net so bang. Maar God het gesorg dat die boodskap van Jesus, sy verlossing, by ons uitkom. Mense wat in 'n krisis is, Markus skryf vir hulle, ek het vir julle nuus. Die Romeinse regering is nie die Alfa en die Omega nie. Daar is die koninkryk van God, en God is die een wat saam met ons swaar gekry het. Hy is die een wat sorg. Dit het omtrent in die jaar, kom ons sê so 60-70 na Christus in Rome gebeur. In die tussentyd baie nader aan Jerusalem was daar 'n gemeente in Antiochië. En dis ook mense wat swaar gekry het. Hulle was hoofsaaklik Jode wat gesê het Jesus is mos nou die Messias wat die Jode verwag het. So die Messias het gekom, alles is reg. Maar 'n klomp van die Jode het nie Jesus as Messias aanvaar nie, en hulle het dit baie moeilik vir die mense gemaak. Uiteindelik het daar skeiding gekom tussen die Jode wat Jesus aanvaar het, wat toe nou, kom ons sê later Christene genoem is, en die Jode wat Jesus nie aanvaar het nie. Saam met die Jode wat Jesus aanvaar het, het natuurlik die nie-Jode, of soos wat hulle genoem is, heidene gekom. Nou skryf Matteus vir hierdie mense. En hy wil vir hulle vertel, julle moet nie twyfel in wie Jesus is nie. As hy sy evangelie begin, Matteus 1 vers 1, dan lees ons, die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. Sonder om doekies om te draai, skryf Matteus vir hierdie mense en hy sê vir hulle, Jesus is inderdaad die een uit die geslag van Dawid wat as koning regeer. Op 'n ander manier as wat ons gedink het, maar hy is die koning uit die geslag van Dawid. Meer nog, hy is die vervulling van die belofte van Abraham. En as Matteus dan sy evangelie afsluit, dan vertel hy van Jesus wat in die hemel opgeneem is. Ons lees dit in Matteus 28 vers 16 tot 20. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarheen Jesus hulle ontbied het. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. Jesus het nader gekom en vir hulle gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan en maak disippels van al die nasies, deur hulle te doop in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae, tot aan die volëinding van die tyd. Julle het probleme, maar julle is nie alleen nie. Jesus, die koning uit die geslag van Dawid, die seun wat vir Abraham beloof is,
Hy is deur die Heilige Gees met julle. Gaan na al die nasies toe, vat die blye boodskap van verlossing vir die hele wêreld na hulle toe. Intussen het so op Paulus se sendingreise en met die briewe wat Paulus geskryf het daar in die stad Efese 'n gemeente ontstaan. Om die waarheid te sê, daar was 2 gemeentes in die stad, 'n Johannes gemeente en 'n Paulus gemeente. Die Johannes gemeente het die hele tyd vir Johannes, die disipel vir wie Jesus lief was, by hulle gehad en hy het hulle geleer en hy het die gemeente gebou. Paulus was so vir 18 maande in Efese, toe gaan hy weg, stuur vir Timoteus, skryf briewe en hulle moes maar op hulle eie aangaan. Die Paulus mense het gevoel, dit sou dan lekker gewees het as Paulus die heeltyd by ons gebly het soos Johannes, maar hulle moes op hulle eie aangaan, wat ook reg was. Die Johannes gemeente het gesê, wie is Paulus? Hy was mos nie een van die 12 nie. Toe het iemand met die naam Lukas besluit. Hy gaan baie noukeurig navorsing doen en of die Theophilus nou iemand in die stad was en of hy dit in die algemeen geskryf het vir die mense. Lukas het gegaan en hy het 2 boeke geskryf. Eintlik 1 boek wat soos 'n miniseries in 2 gedeel is. Die een is die Evangelie volgens Lukas wat ons ken en die ander een is die boek wat ons ken as Handelinge. Dis 1 storie. In die Evangelie van Lukas het hy gegaan en hy het vertel van die begin af Jesus se geboorte tot en met Jesus se hemelvaart. Daarin het hy vertel hoe dat hierdie babietjie wat in Bethlehem gebore is, hierdie seentjie wat in Nasaret groot geword het, hierdie rabbi wat in Galilea was, hoe hy Jerusalem toe gegaan het en daar as koning, as Here, die offer vir sonde gebring het, die mensdom vrygekoop het. En dan vertel hy in die 2de deel hoe dat hierdie evangelie van Jesus se verlossing, hoe dat dit op Pinksterdag momentum gekry het, hoe dat Paulus en ander mense dit die wêreld ingevat het en uiteindelik het die hoofstad van die Romeinse Ryk, Rome, die plek geword waar Paulus uiteindelik die evangelie verkondig het. In die proses, Paulus wat in Efese was, en Lukas skryf hierdie sodat die mense in Efese kan weet, dit wat julle gehoor het is die waarheid. Moenie twyfel in dit wat julle glo nie, bou voort daarop. Ek gaan net weer Lukas se eerste verse lees, Lukas 1 vers 1 tot 4. Baie mense het reeds hulle hand daaraan gewaag om 'n verhaal saam te stel oor dit wat onder ons tot vervulling gekom het, soos die mense wat van die begin af ooggetuies en dienaars van die woord was, dit aan ons oorgelewer het. Daarom, geagte Theophilus, het ook ek dit goed gedink om self alles stap vir stap van vooraf noukeurig te ondersoek en dit in volgorde vir u neer te skryf, sodat u verseker kan weet dat die onderrig wat u oor hierdie gebeure ontvang het, betroubaar is. Nadat Lukas dan vir ons die hele verhaal, die geskiedenis van Jesus vertel het, kom dit dan by die einde, by Jesus se hemelvaart, en hy skryf in Lukas 24 vers 50 tot 53. Daarna het Jesus hulle uit die stad gelei tot by Betanië. Hy het sy hande opgehef en hulle geseën. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem teruggekeer. En hulle het God voortdurend in die tempelterrein bly prys. Hierdie boodskap aan die Paulus gemeente in Efese, sodat hulle moet weet, ons loof en ons prys die Here vir dit wat hy in Jesus Christus gedoen het. In die tussentyd die ander gemeente in Efese, die Johannes gemeente. Dis nou 'n lang storie hoe hulle gevlug het. Kyk, in die jaar 70 na Christus is die tempel vernietig. Toe het alle Jode, wat nou natuurlik die Joodse Christene insluit, uit Jerusalem, uit Judea gevlug. Hulle het eers saam met die Samaritane gegaan, Johannes en sy mense, en uiteindelik het hulle in Efese gekom, en daar het hulle 'n gemeente gestig. En daar het Johannes vir hulle vertel wat Jesus gedoen het, wat Jesus gesê het. Ons kan met redelike sekerheid sê dat die woorde van die Johannes Evangelie het Johannes nie neergeskryf nie. Lank na Johannes se dood het die mense gesê, hoor hier, Johannes het vir ons so baie van Jesus vertel. Ons moet hierdie goed neerskryf sodat ons dit kan onthou. En die mense wat dit neergeskryf het natuurlik, dit is Johannes se woorde, maar hulle dit so 'n bietjie gerangskik. Dis hoekom Johannes 'n briljante geskrif is.
As Jesus byvoorbeeld praat van hy is die lig vir die wêreld, dan vertel hulle hoe Jesus iemand se oë oopgemaak het, dat hy kan sien. As Jesus sê hy is die brood van die lewe, vertel hulle hoe Jesus vir mense op 'n stadium brood en vis verdeel het, sodat almal genoeg gehad het om te eet. So, wat Jesus gedoen het, die goed is 'n bietjie rondgeskuif om, mense wil amper sê, laat die verskillende temas by mekaar aanpas. Maar dit wat hulle geskryf het, het hulle op 'n besonderse manier geskryf. En omdat die Johannes Evangelie so laat geskryf is, het hulle baie mooi gedink oor wat hulle sê. Hulle het byvoorbeeld met die begin van die Johannes Evangelie gedoen, wat Markus ook op 'n manier gedoen het, en dit is om te begin by die begin van die Bybel wat hulle geken het, die Ou Testament. Luister net hoe begin die Johannes Evangelie, Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Die begin, die skepingswoord van God, wat in Jesus mens geword het, en ons kom verlos het. Dan vertel die Johannes Evangelie van 7 tekens wat die Here gedoen het. Jesus het baie wonderwerke gedoen, maar hy praat van 7 tekens. Dis wonderwerke wat die doel het om mense te laat fokus op wie Jesus is en wat hy kom doen het. Uit die magdom dinge wat Jesus gedoen het, het hulle natuurlik 'n klompie gekies, 7. En hulle sê vir ons, Jesus het nog baie ander dinge gedoen. Kyk net hoe eindig hierdie evangelie, die laaste evangelie, Johannes. Johannes 21, vers 24 en 25. Dit is daardie disipel wat van hierdie dinge getuig en hierdie dinge geskryf het, en ons weet dat sy getuienis geloofwaardig is. Daar is nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. As dit een vir een neergeskryf sou word, sou die wêreld self, dink ek, nie die boekrolle wat geskryf sou word, kon bevat nie. Wat leer ons uit hierdie vinnige kyk na die eerste en die laaste verse van die 4 evangelies? Die eerste is, ons besef dat dit verskillende weergawes is van dieselfde gebeurtes. Jesus was vir 33, 36 jaar hier op aarde, en in daardie tyd het 'n klomp mense gesien wat hy gedoen het, en onder leiding van die Heilige Gees het ons 4 evangelies waar mense gegaan het en sy verhaal, sy geskiedenis neergeskryf het. En hulle verskil. Hoekom verskil hulle? Nommer 1, omdat die mense wat dit geskryf het verskil, maar nommer 2, omdat die mense vir wie dit geskryf is, verskil het. Markus het vir die mense in Rome wat krisisse beleef het, kort en kragtig geskryf, Jesus het dinge kom doen, hy het saam met julle gelei, hou vas aan hom. Matteus en Lukas het definitief Markus se evangelie geken, want hulle is baie later geskryf. En daar was nog ander boeke wat geskryf was ook, boeke wat ons nie vandag het nie. Byvoorbeeld boeke oor dit wat Jesus gesê het, boeke oor dit wat Jesus gedoen het, korterige geskrifte wat definitief Lukas en Matteus saam met Markus gebruik het. Matteus het Markus geken, maar hy wou vir sy mense iets anders vertel, op grond van dit wat Markus gesê het, dit wat hy in ander boeke gelees het, en op grond van dit wat hy self geweet het. Daarom het hy vir hulle 'n lang evangelie geskryf. Hy het klem daarop gelê dat in Jesus die profeseë van die Ou Testament vervul is. Lukas, ons weet hoekom hy geskryf het, hy het baie goed navorsing gedoen, die boeke wat hy gehad het gebruik, om vir die gemeente in Efese te sê, julle is, kom ek gebruik die woord, legitiem, julle is legit. Gaan aan, maak nie saak wie of wat julle predikant of apostel is, maak nie saak wie of wat julle is nie, julle hou vas aan die waarheid, want dit gaan nie oor wie die mense is nie, dit gaan oor Jesus wat die Here is. En heel aan die einde, in die tussentyd het daar natuurlik baie ander briewe geskryf, Jakobus, Petrus, Openbaring is geskryf, en hier aan die einde het die gemeente in Efese gekom en vir ons hierdie baie mooi evangelie geskryf, met die doel sodat ons kan lees, kan kennis neem van wat Jesus gedoen het, en kan glo. Jesus het baie goed gedoen wat nie neergeskryf is nie. Daar is baie ander boeke oor Jesus geskryf. In die tyd, kom ek sê tot en met Johannes Evangelie, is daar van die nie Bybelse geskrifte, enkeles wat van Jesus melding maak, maar dit wat gelowiges geskryf het, Paulus se briewe, van die ander briewe en natuurlik die evangelies, dit het deel geword van wat ons as die Bybel ken. Daar's ander evangelies ook geskryf wat later van tyd geskryf is. Van hulle is mooi, van hulle is regtig waar
tipe van fiksie. Wat nou belangrik is ons bely dat hierdie 4 evangelies deel is van die woord van God. 4 mense of groepe mense wat die verhaal van Jesus neergeskryf het. Wat was hulle doel? Markus om mense te versterk. Matteus om mense te bemoedig en te sê, dra die evangelie uit. Lukas om vir mense te sê, hou aan met wat julle mee besig is. En natuurlik Johannes wat sê, dit is geskryf sodat julle kan glo en dat julle glo die lewe kan hê. Die begin van die evangelies verskil. Johannes en Markus het nie geboorteverhale nie. Matteus en Lukas se geboorteverhale verskil baie. Markus eindig met die leë graf van die mense wat bang weghardloop. Matteus en Lukas het vir ons vertel van die hemelvaart. As ek Matteus reg verstaan, was dit in Galilea. Lukas sê dit was in Jerusalem. En Johannes het gesê, dit gaan nie oor die hemelvaart nie, dit gaan oor die feit dat Jesus hier is by ons deur die Heilige Gees. Die verskille wat daar tussen die evangelies is, pla dit 'n mens? Glad nie. Inteendeel, daar word 'n baie goeie saak uitgemaak dat as Jesus se opstanding nie regtig gebeur het nie, en die disippels het besluit hulle gaan 'n komplot smee om Jesus se opstanding te fabriseer, dan sou hulle 'n beter job daarvan gemaak en dan sou hulle presies dieselfde geskryf het. Maar inderdaad, verskillende mense het verskillende ervarings gehad van Jesus wat opgestaan het. Jesus wat van ons af weg is, opgevaar het hemel toe. En baie dekades later is dit neergeskryf en deur die leiding van die Heilige Gees is dit deel van ons Bybel. Ek maak die Bybel oop, ek kan Matteus, Markus, Lukas, Johannes lees, ek kan Paulus se briewe lees, kan die Ou Testament, Nuwe Testament lees, ek vat my foon, ek druk 'n paar knoppies en ek kom by die plek waar ek wil lees. God het dit vir ons gegee, sodat ons dit wat die evangelieskrywers vir hulle mense wou gesê het, dat ons dit ons eie kan maak. Ek hoef nie bang te wees nie, want Jesus het inderdaad die koninkryk van God gebring. Ek hoef nie bang te wees as daar striwelinge in die familie, in die kerk is nie, want Jesus het gekom om die Messias te wees vir alles en almal. Soos wat die gemeente in Antiochia hartseer was, dat hulle familie hulle verwerp het, want hulle was dan nou, kom ons sê, in die verkeerde kerk. So het Matteus vir hulle gesê, solank julle aan Jesus Christus, die Here vashou, loop julle die regte pad. Mense wat voel, ag, ons ou gemeentetjie sukkel, maar ons is nou nie so kruiend soos die gemeente daar op die Bulk nie. Nee. Julle is legit, want julle volg Jesus van Nasaret. En dan die mense wat sê, joh, ons het baie dinge beleef. Ons het 'n wonderlike apostel gehad, Johannes. Hy het vir ons openbaring geskryf, 'n klomp dinge, maar een ding weet ons. Jesus het werklik geleef. Jesus het werklik geleer. Jesus het werklik vir ons 'n voorbeeld gestel. En Jesus is verhoog op die kruis op Golgotha om daar as koning te heers. Daar waar hy die dood en die bose oorwin het. En daar waar hy my losgekoop het uit die mag van sonde. Inderdaad, die evangelies, goeie boodskap, goeie nuus. Amen. Dankie Here Jesus dat mense wat U beleef het, dit wat hulle beleef het met ander gedeel het. Here, en dit is so goed soos ons beleef dit self, as ons hierdie antieke geskrifte lees, en daarin sien hoe opgewonde mense was, omdat hulle geweet het, U is die Messias, die gesalfde. U is die lewende God. Dankie dat U die Skepper God, wat in Jesus aan die kruis gesterf het, deur die Heilige Gees by ons is, en ons elke dag lei. Amen. As ek stil word om by te wees, bedaar my hart se donker vrees. As ek U hart klop, die
magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors, U is wonderbare Raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors. As ek stil word om by te wees, bedaar my hart se donker vrees, as ek U hart klop teen my wang kan voel, verstaan ek wat die woord bedoel. U is wonderbare Raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors, U is wonderbare Raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors. U is wonderbare Raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors, U is wonderbare Raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig oor jou oplig en aan jou vrede gee. Amen.